Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Daar is 'n weergawe van jou lewe wat jy nog altyd op gewag het om te begin. Miskien is dit die weergawe waar jy meer konsekwent is in gebed, meer geduldig is met jou familie, of meer doelbewus is oor jou gesondheid, finansies of geloof. Jy weet presies hoe dit lyk. Want jy het al die prentjie in jou kop geskep en vir jouself gesê dat jy eendag daar sal kom. Die probleem is, eendag is nie 'n dag op jou kalender nie. Maar vandag is wel. Om by daardie weergawe van jou lewe te kom, gebeur nie in een enkele dramatiese oomblik nie. Nee, dit is iets wat jy bou, 24 uur op 'n slag. En ons sien dit reg deur die skrif. Jesus het daagliks in die tempel geleer. Paulus het gesê dat hy daagliks sterf en elke dag sy eie agenda aan God se oorgee. Die disippels is aangesê om daagliks hul kruis op te neem. Nie weekliks nie, nie in 'n groot jaarlikse hertoewyding nie, maar daagliks. Dit is 'n les in hoe om te leef. God leer sy kinders dat die lewe wat hy vir hulle ontwerp het, iets is om elke liewe dag voorop te daag. Psalm 118 vers 24 sê: Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. Teenwoordige tyd. Dit is die dag. Nie een dag sal dit die dag wees nie. Hierdie dag. Die een voor jou. Met al sy eise en onopgeloste vrae. God het hierdie dag gemaak met opset vir jou. Dit beteken dat dit nie toeval is dat jy vanoggend wakker geword het nie. Dit is nie toevallig dat jy hierdie spesifieke 24 uur voor jou het nie. God het hierdie dag geskep voordat jy jou oë oopgemaak het. En die manier waarop jy kies om dit te spandeer, en selfs die kleinste besluite wat jy neem tussen nou tot en met die tyd wat jy vanaand gaan slaap, bou iets. Die geheim van die lewe wat jy graag wil hê, lê dus nie in die deurbraak wat nog nie gebeur het nie, maar in die daaglikse roetine wat jy elke dag jou beste gee om daar uit te kom. Here, ek wag al lank vir die regte oomblik, maar U het my vandag gegee. Help my om nie elke dag soos 'n wagkamer te hanteer nie, maar om elke dag te doen wat ek daardie dag kan doen om by die weergawe van my lewe uit te kom waar ek moet wees. In Jesus naam bid ek dit. Amen.